Asai, welkom terug by ons show, kykers. Ja, so gewoonlik het ons die klere aan van ons gewaardeerde borg Jebo. Metro Fresh wat altyd so mooi na ons kyk hier so op die show. Vandag nie hulle klere aan nie, so 'n bietjie 'n blou tema. Vertel bietjie vir ons hoekom. Kyk, Patricia het seker gemaak, ons het seker gemaak ons support vir Patricia hierso, want is World Diabetes Day, soos ek verstaan vandag, so die kleur om vir hulle te support is blou, so ons het seker gemaak ons het blou aan, blou sokkies, blou shortie, hy is navy blue, maar julle sal dit nie kan sien nie. So kom ek hom ook aan het. Ek het nooit 'n bril aan op die show nie, maar omdat dit nou World Diabetes Day is, toe moet ek seker maak en droog. Ek sit miskien net alles op om seker te maak ons wys ons support vir die mense met diabetes. Ja, so en wat ons gaste betref, ons het laas naweek, was dit laasweek dat ons vir Ingo en vir Adele Oosthuizen gehad het? Jebo. Van Ring Fighting Arts Namibia, die martial arts gevegskunste. Ons het vandag iemand wat ook bietjie saam met hulle werk, partykeer met Brazilian Jiu-Jitsu, En groundworks of wat? die stoei op die grond vir hulle kinders daarmee help byvoorbeeld. Sy naam is Nielsen Coelho. Hy het ook 'n klub hierso in Windhoek, Brazilian Jiu-Jitsu. Ons gaan baie baie met hom ook gesels. Baie interessante karakter en hy het ook 'n suksesvolle klub wat onlangs goed gevaar het in Suid-Afrika. Jebo. En voor julle vergeet, ons het ook vir Jereen hierso. Sy was al op Gooi Kole, ons het al haar kos gehad, maar vandag kom sy terug vir 'n redemption episode en dalk maak sy vir ons iets nuwe. Maar ek sien voor dit, ek ken die deel van die show is altyd baie exciting. Ek hoop sy disappoint ons nie, maar ek vertrou haar. Ek vertrou haar baie. So ek sien vooruit om te sien wat sy vir ons het daar by Patricia se braaihoekie. Ja, nee, ek glo sy kan die job doen. Kykers, bly ingeskakel en ons is nou terug. Hi daar, kykers, ons is by Metro hier by Kleine Kuppe en ons gaan bietjie inkopies doen vir vandag se episode van Gooi Kole. Let's go shopping.